Okay, so basically, die is nou die finaal. So, as ons nou inzoom hierso, ek kan kry ons by die microcontroller, dit is Q0 1 2 4 5 6 7 en hy hele punte is hier is hierso. 1 2 3 4 5 7 10 en 11. En hulle is basically gekoppel, as ek nog 'n bietjie uitzoom. Hulle is basically gekoppel buitekant die 1 2 3 4 wat punt 6 8 9 en 12 is. Hy is die resistors wat gekoppel is aan hierdie punt OE. Ek het gesê QE by die vorige video, maar is OE. Maar die ander punt, die res van die ander punt is gekoppel by die microcontroller se Q points. En dan kom kry jy maar die VCC. Die VCC is die wat die power supply is. Die VCC aan die microcontroller hardloop toe na die VCC, die 5 volts van die Arduino toe om te power. Die Arduino power basically die VCC. En die ground, soos ons nog gesê het, is hier so. En hy is geconnect aan die resistor wat 'n pull down resistor is. Ek kom kry jy die kante by die Arduino. Seker nou die pin controllers. Hulle is 'n D8, 9 en 10. Dis net hy drie points, digital points wat gekoppel is. Een is gekoppel aan die DS van die microcontroller. En die ander een is die D9 is gekoppel aan die STCP van die microcontroller en die D10 is gekoppel aan die SHCP van die microcontroller. En daai is basically hoe die circuit geestablish is. En op die einde van die dag gaan dit so lyk. Dan gaan dit so lyk. Die finale setup basically gaan dit so lyk. En daar is dit.